Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dankie vir jou tyd saam elke oggend saam in die skrifte oor winter in die psalms en dis 'n voorreg dat jy dit saam met my hierdie pad stap. Ons is in Psalm 26 waar Dawid sê ek wil wegbeweeg van goddelose. Ek wil wegbeweeg van bedrieërs en sondaars. Ek wil 'n skoon pad stap en ons het dit gister begin hoor, maar hy gaan verder vandag. Psalm 26 vers 9 tot 12 sê: Moet my nie wegruk saam met sondaars nie, Here. My lewe saam met manne wat bloed vergiet nie. Hulle aan wie se hande 'n skandaad kleef en wie se regterhand vol omkoopgeld is. Maar ek gedra my onberispelik. Red my en wees my genadig. My voet staan op gelyke grond. In die byeenkoms sal ek die Here prys. Hoe leef ons nie in 'n tyd waar omkoop, bedrieër, bedrieg so deel word van die alledaagse lewe? Die wit leentjie, nê? Nee, net om die kontrak te kry is daar 'n wit leentjie, om die seil te maak 'n wit leentjie. Ons sien dit so in die nuus en die media die heeltyd, die omkoopgeld wat die rondte doen. En groot en klein, party is miljoene bedrae, party is net kleintjies, maar mens, kom ek en jy maak die keuse. Wat sê die einde wat hy sê? My voet staan op gelyke grond. Wanneer ek in die teenwoordigheid van die Here kom, dan kan ek die Here prys. Is dit nie hoe jy wil leef nie? Vertrou op die Here. Leef eerder met minder, maar leef rein. Leef eerder met minder, maar jou hart is skoon en jy kan op gelyke grond leef en jy kan enige oomblik sterf en jy weet jy maak jou oë oop in die hemel. Hoekom? Want jy het opreg geleef. Dis wat ek vir jou wil bid. Daar's niks soos 'n skoon gewete nie. Daar's niks soos 'n opregte hart nie. Daar's niks soos iemand wat nie in die teenwoordigheid van die kerk en die Here kan sy hande oplig en sê Here, U aanbid ek met 'n rein gewete nie. Mens, kom ons pas op. Die bedrieërs in die wêreld en die sonde lê en loer vir ons. En hulle laat dit so normaal klink. Ag, almal doen dit. Ag, almal is daarmee. Ag, jy moet maar vandag. Dis maar hoe ons leef. Dis maar die wêreld. Dis maar hoe jy besigheid doen. Nie as jy 'n Christen is nie. Kan jy kies vandag? Kan jy standpunt inneem? Ek gaan rein leef. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons wil saam bid en sê moet ons nie saam met die goddelose vat nie, Here. Ons wil nie in die bedrieërs wees nie. Ons wil nie in hierdie omkoopgeld wees nie. Ons wil nie in hierdie kultuur van die klimaat van ons land en kultuur wees nie, Here. Ons wil anders wees. Ons wil vir U leef. Ons wil staat maak op die liefde en die genade en U voorsiening en die wonderwerke. En dit vat dalk langer en dis moeiliker en dit vat meer geloof. Maar Here, ons wil so leef tot eer van U. Hoekom? Sodat ons in U teenwoordigheid kan ingaan en met U kan praat en kan bid en met U verhouding kan bou, Here. Want dit is ver meer belangrik as enige van oneerlike besigheid, Here. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons help en dankie dat U genadig is met ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, en ek sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.